Heer, hoe kan ons, hoe het die guns verstaan, hoe kan ons die guns begryp, Heer? Dat u jezelf tot ons neerdal. Dat u hemelse woning verlaat het om voor ons aan die kruis te sterf. Heer, so het ons hier vir ons eie sondes hoef te sterf. Hoe groot is die guns hier teenoor ons? Hoe kan ons die genade begryp, Heer? In die liefde wat u het teenoor die kinders. Heer, al wat ons kan sing en sê is, heilig, heilig, heilig is u. God almagtig, Heer van die heelal, groot in genade en barmhartigheid. Ons loof u, Heer. Amen. Amen. Julle mag maar julle plekke inneem. En ons kan blaai na Handelinge 6, Handelinge hoofstuk 6. Handelinge hoofstuk 6, ons gaan weer net na een vers kyk vandag, maar ons laas ook net na een vers gekyk het. Ek vertrou daarom dat ons tenminste by hoofstuk 10 sal uitkom voor die wederkoms. Nou, ons kyk na Handelinge 6 hoofstuk 8 vandag, hoofstuk 6 vers 8. En het lees dan so. En Stefanus vol van geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Net so ver in die skrif, kom ons buig die hoofde. Heere, ons dankie weer eens vir die woord, dat ons weet dat die waarheid is, en dat ons al kan aan vasthou, dat ons weet het is onwankelbaar, Heere. Ach Heere, mag ons ons levens lewe in lijn met die waarheid, wat ons in die skrif kry, uitgeasem deur die Heilige Gees. Heere, gee ons ook die nederige harte wat ons nodig het, Heere, om die woord aan te neem en volgens dit te lewe. Help ons in dit, Heere, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Amen. Ons het laatste kyk na vers 7 in ons hoofstuk, wat soos ons gesien het, nie net dien as 'n opsomming van die kerk in Jerusalem nie, maar ook 'n transisie bring, vanaf die kerk in Jerusalem, na die verspreiding van die evangelie, tot buiten Jerusalem, wat soos ons sal sien gaan, die gebeure rondom Stefanus, veroorsaak dat die evangelie dan nou juist versprei, na Judea, en na die streke van Samaria toe. Maar ons het laatst gesien, dat die woord van God toegeneem het, en soos ons gesê het, die woord van God kan net toeneem, as die wysheid van die wêreld afneem. En ons moet ook nie onsself bluf om te dink dat die wysheid van hierdie wêreld vereenselwigbaar is met die woord van God nie, of dat het aanvullend kan wees tot die woord van God nie. Die woord van God bied vir ons 'n hemelse standaard. Ons, dit vind sy oorsprong in God, en is bonatuurlik oorgedra aan die mens, waar die wêreldse wysheid nie een van daardie dinge is nie. Maar ons het ook gesien hoe baie hoëpriesters gehoorsaam geword het aan die geloof, en soos ons gesê het, baie mense hou van die geloof, of hulle glo in die geloof, en baie mense vind al vertroosting in die geloof, maar hulle wil nie gehoorsaam wees aan die geloof, soos wat ons sien, die priesters geraak het nie. En ons het gesien dat om nie gehoorsaam te wees aan die geloof, nie, ongeag van hoe baie ons van die geloof hou, is niks anders as afvalligheid nie. En die skrif leer vir ons dat gehoorsaamheid as 'n synoniem gebruik word vir om te glo, en dat daar nie so iets is, soos 'n ware geloof, sonder gehoorsaamheid nie. Want soos ons gelees het in Johannes 3 vers 36, staan ongehoorsaamheid direk in opposisie met die geloof, waar ons gelees het, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe,
Maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Geloof en gehoorsaamheid is dus onskeibaar van mekaar. Ons kan soveel van die geloof hou soos wat ons wil. Ons kan selfs ons vertroosting daarin vind. Maar dit is als te vergeefs as ons nie gehoorsaam is aan die geloof nie. En gehoorsaamheid beteken 'n lewe toegewy aan die Here en sy woord waarin hy homself aan ons openbaar. Maar ons het laas na die opsomming en transisie gekyk in vers 7 en ons begin dan vandag met die gebeure rondom Stefanus se bediening wat tot 'n einde gaan kom aan die einde van hoofstuk 7 waar hy dan nou gestenig sal word as die eerste martelaar van die vroeë kerk. Maar met vers 7 sien ons dat daar geïmpliseer word dat daar na 'n redelike periode tyd verby gegaan het soos wat die getal van disippels dan vermeerder het en ook dus van dat Stefanus dan nou aangestel was om die tafels te bedien, soos wat vers 2 vir ons destijds gesê het. En wat ons dan in ons vers vandag sien, is juist hoe die Here 'n tafelbediener gebruik, om 'n prominente rol te vervul in die bediening van die woord, en in die bediening van die vroeë kerk. En dit is ooglopend dat hy getrou moes gewees het in die bediening van tafels, vir die Here om so'n belangrike werk, waarvan ons nou gaan begin lees, aan hom toe te vertrou het. Soos wat ons dan lees in ons vers vandag wat sê, en Stefanus, vol van geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. 'N betere vertaling sal sê, en Stefanus vol van genade en krag. Eerder as geloof en krag, die Griekse woord hierso is die woord charis, wat beteken genade, en nie die Griekse woord pistis, wat geloof beteken nie. Hy was vol van genade en krag. Is wat die skrif ons eintlik sê. Maar Stefanus was vol van genade en krag, en wat natuurlik saam met die idee gaan van Stefanus wat vol genade is, is die feit dat genade nie iets is wat hy of ons kan verdien nie. Stefanus is nie vol van sy loon nie, of vol van sy verdiende lot in die lewe nie. Nee, hy is vol van genade, sê die skrif ons. Wat vir ons sê, dat die onverdienbare guns, die onverdienbare guns van die Here op Stefanus rus. Genade by definisie beteken om iets te kry wat ons nie verdien nie. En ons sien dan hier dat God so onverdiende guns op Stefanus was, en dit was nie net op hom nie, hy was vol daarvan. En dit pas precies in by wat ons lees in Filippense 2 vers 13, waar Paulus vir die gemeente in Filippi sê, want dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag. God gee vir gelowiges uit genade, en nie oor hulle dit verdien of kan verdien nie, die wil of dan in die begeerte, sowel as die vermoë om te werk, volgens die Here se welbehaag. Want dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag, en dit is genade. En dit pas ook natuurlik weer in, by wat Jakobus vir ons sê, in Jakobus 1 vers 17 en 18, waar staan, elke goeie gif en elke volmaakte gawe, daal van bo af neer, van die Vader van ligte, by wie daar geen verandering of skade wee van omkering is nie. Volgens sy wil, het hy ons voortgebring, deur die woord van die waarheid, so dat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Dit is die Here en die Here alleen, wat ons volgens sy wil voortgebring het, om gelowiges te wees. En elke goeie en volmaakte gawe kom van hom af. Die wil of begeerte, sowel as die vermoë om te werk, kom van die Here af. En daarom sien ons hier dat Stefanus vol van genade was. Want was dit nie vir die oormatige genade wat God teenoor Stefanus gehad het nie, sou hy nie die begeerte of die vermoë gehad het om groot wonders en tekens onder die volk te gedoen het nie. Sonder die genade van God sou Stefanus geensins die Here gevolg het nie, of oorweeg het eers om die Here te volg nie. En die enigste rede hoekom ons die Here volg, indien ons hom wel volg, is oor die Here ons genadig was. Want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag. Maar as God in ons die begeerte, sowel as die vermoë plaas, om iets vir sy koninkryk te doen, of om te groei in ons kennis en waarheid van hom, laat ons nie die Heilige Gees, wat het bewerkstellig in ons, grief nie.
Want om die begeerte en die vermoë te hê, beteken nie noodwendig ons gaan iets doen nie. Ek glo meeste van ons het die begeerte om te groei in die kennis en die liefde van die Here. Maar laat ons nie die Heilige Gees grief deur om daardie begeerte te ignoreer nie. En eerder byvoorbeeld die TV aan te skakel as om die Bybel oop te maak. Dit is meeste van die tyd nie die begeerte wat die probleem is nie, maar die dissipline om volgens daardie begeerte op te tree. Maar ons sien Stefanus was vol van genade gewees, want die Here het hom die wil gegee om te doen wat hy moes doen, sowel as die vermoë om te doen wat hy moes doen. En hy was getrou aan die wil van die Here en die begeerte wat God in hom geplaas het. En die Here het hom van 'n tafelbediener gevat na iemand wat groot wonders en tekens gedoen het onder die volk van Israel. En was dit nie vir God se genade gewees nie, sou Stefanus ook nie vol van krag gewees het nie, soos wat die teks ook vir ons sê hy was. Hy was vol van krag. Want ons weet ook dat daar geen krag is waar die Gees van God nie is nie. Die wonders en tekens wat hy hier verrig is nie uit sy eie krag nie, maar as gevolg van God se Gees wat in hom woon, soos ons ook gelees het in Handelinge 1 vers 8, waar die Here vir hulle gesê het, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Nou ons moet nie onder die indruk wees dat die krag van God bloot net manifesteer in en deur ons lewens in die vorm van wonderwerke nie, soos wat ons hierso sien met Stefanus gebeur nie. Die krag van God werk en manifesteer waar ook al 'n gelowige deur die genade en Gees van God op 'n godsvreesende manier lewe, of die woord van God verkondig, of vas staan en homself nie skaam vir die waarheid van die woord nie. Enige vorm van ware goddelikheid is as gevolg van goddelike krag. Enige vorm van ware goddelikheid is as gevolg van goddelike krag. Ons sien die profeet Micha was ook vol van krag, toe die Gees van God oor hom gekom het. Ons lees in Micha 3 vers 8 waar hy sê, ek daarenteen is vol krag, met die Gees van die Here en reg en heldemoed. En dan sê Micha vir ons in die volgende gedeelte van daardie vers, wat precies dit is wat hy gaan doen in hierdie krag van die Heilige Gees. En hy sê, om aan Jakob sy oortreding te verkondig en aan Israel sy sonde. Die genade en krag van God is nie iets wat ons nodig het om net een spesifieke taak te verrig nie, maar om te doen dit wat wel behaaglik is in die oë van die Here. In hierdie spesifieke geleentheid het Stefanus die genade en krag van God nodig gehad om wonders en tekens te verrig. Micha het dit weer nodig gehad om oor Israel hulle oortredings en hulle sondes te verkondig, waar sonder hy dit nie sou kon gedoen het nie, want die krag wat hy ontvang het om dit te doen was bloot net genade gewees en deur die Gees van God. En sonder die krag en die Gees van God sou hy dit nie gedoen het nie. Maar die gelowige wat in die genade en krag van die Here wandel, gaan miskien nie wonders en tekens doen nie, maar as gaan nooit in die weë van die Here kan wandel en opstaan vir sy woord, as ons nie vol van die genade en die krag van God is nie, wat nie uit onsself is nie, maar weer eens 'n genadegawe is van die Here. En dan maak skrifte soos 2 Timoteus 3 vers 5 ook vir ons sin, wat praat van die goddeloses, waar ons lees het sê hulle is mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Keer jou ook van hierdie mense af. Maar kom ons lees die hele gedeelte van 2 Timoteus 3 vanaf vers 2 wat sê, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het, keer jy ook van hierdie mense af. Julle sien ons mag dalk 'n vorm van godsaligheid hê, maar as ons glo dat ons godsalig is, maar ons is sonder die krag van die Heilige Gees, gaan ons niks anders wees as die mense in hierdie lys wat Paulus hierso vir Timoteus gee nie, wat onder andere dan nou insluit mense wat liefhebbers is van hulle self, geldgierig is, hulle is grootpraters,
trotshards, ondankbaar. Hulle is meer liefhebbers van die genot as wat hulle liefhebbers van God is. Hierdie lys bevat nie sondes soos egbreuk of homoseksualiteit of diefstal of dronkaarde nie. Hierdie lys bevat mense wat wel hulle te vorm van godsaligheid. Maar hulle is trots. Hulle is lief hulle self. Hulle hou daarvan om oor hulle self te praat. Hulle het 'n vorm van godsaligheid, maar hulle is afvallig, want hulle wandel nie in die krag van die Heilige Gees nie. Julle sien, as ons vol van die genade is, dan beteken dit ook, ons gaan die genade van God verstaan. Wat is die genade van God? Nou, sommige mense verstaan die genade van God bloot net in die feit dat Christus aarde toe gekom het, en hy het vir ons sondes gesterf. En daar is dan hierdie genade wat daar in die lig hang, wat theoloog sal noem a prevenient grace, of a voorafgaande genade, en wie ook al daar die genade dan nou uit hulle eie vermoë uit aangryp, sal dan gered wees. Maar dit is 'n valse lering, want die Bybelse definisie van genade vat het nog 'n stap verder. Godse genade word nie net bewys deur die feit dat Christus vir ons sondes gesterf het nie, want die Bybel leer ons dat selfs daardie genade, wat in die kruisdood is, vir die mens in sy gevalle toestand onbereikbaar is, en dat ons dit nie uit ons eie vermoë kan aangryp nie. Godse genade is nie net in die feit dat Christus vir ons sondes gesterf het nie, maar dat hy ons ook die wedergeboorte skenk, waarsonder ons geensins daardie genade sou kon aangegryp het nie. Daarom sê Johannes 6 vers 44 vir ons, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, om nie trek nie. Want Godse genade stop nie by Christus se kruisdood nie, maar sluit ook in om vir ons die vermoë te gee om enigsins ons vertroue in die kruisdood te plaas. Want niemand kan sy vertroue in die bloed van Christus vind as die Vader hom nie trek nie. Romeine 3 vers 11, daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Niemand soek hom nie. Iemand wat dood is in hulle sonde kan onmoontlik nie onself lewend maak nie. Dit verg die almagtige hand van God om ons oë te open tot die waarheid van die evangelie. Christus se dood beteken niks vir die mense wat nie al hulle vertroue daarin plaas nie, maar geen mens kan hulle vertroue daarin plaas as dit nie vir God se genadewerk is deur hom vir ons die wedergeboorte te skenk nie. En ons het net soveel aandeel en sê by ons wedergeboorte soos wat ons het by ons natuurlike geboorte, en dit is absoluut niks nie. As jy nie jou natuurlike geboorte kan bewerkstellig nie, moet nie dink jy kan jou wedergeboorte bewerkstellig nie. Dis God wat dit bepaal, en dis hoe groot sy genade is. En verstaan ons nou, hoe groot die genade van God is. Dat ons nie net in ons gevalle sonde die regverdigheid van God nodig het nie, maar dat ons dit kan aangryp uit ons eie vermoë nie. Dit moet aan ons toegereken word. Maar Christus se geregtigheid kan net aan ons toegereken word as gevolg van God se genade, wat vir ons het gee deur om te wil en deur om te werk volgens sy welbehaag. Hy gee vir ons die wil en hy gee vir ons die vermoë om dit aan te gryp. En verstaan ons nou hoe hopeloos ons is en hoe groot die Here se genade wel teenoor ons is. Want as ons die genade van God verstaan, in die Bybelse definisie van die woord, sal ons nie net 'n vorm van godsaligheid hê nie, maar ons sal nie kan liefhebbers van onsself wees nie. Want ons sal besef dat God nie net genadig was deur ons die sondes op homself te neem nie, maar dat hy ons nog meer genadig was deur ons oë oop te maak en ons die vermoë gegee het waar ons voorheen net onvermoë gehad het om daardie genade aan te gryp. Ons gryp die genade van die kruis nie op ons eie vermoë aan nie, maar deur die krag van God. As ons vol van genade is en ons verstaan daardie genade, gaan ons nie kan grootpraters wees nie. Want waaroor kan ons groot praat? Waarin kan ons onsself roem? Ons is nie eens in staat om onsself te bekeer en die Here as verlosser aan te neem, as hy dit nie in ons bewerkstellig nie, as hy dit nie vir ons moontlik maak nie. Dit is hoe hopeloos ons is. En waarin kan ons dan roem, as ons daai genade begryp? Hoe weet ons dat ons vol van die genade van God is?
want ons ontken en verloon nie die kracht van God nie. En ons kan dit nie verloon, als ons werkelijk vol van die genade van God is nie, en al die genade begryp. Als ons geloof vol van kracht is, betekent nie noodwendig dat ons wonders en tekens saam met Stefanus gaan doen nie. Maar vir Micha het dit die vermoë gegee om mense tot bekering te roep, en vir alle gelowiges wat wandel in die kracht van God gaan het maak, dat ons nie net 'n vorm van God saligheid het nie, maar in die kracht van God saligheid sal wandel. Ons behoort nie liefhebbers van genot eerder as God, of trotsaards of grootpraters te wees, as ons die genade van God besef en vol daarvan is nie. Want as ons die genade van God besef en ons onvermoe om die kruis uit ons kracht aan te gryp, verstaan, waarvan kan ons dan grootpraters wees? Waaroor kan ons onsself trotseer? As ons ons onvermoe begryp om die Here aan te gryp uit ons eie wilskrag uit. Want ons is niks minder as stof en as, soos wat Abraham sê, wat nie eens ons eie wilskrag kon inspan om die Here te kies nie. En dit is hoe groot die Here se genade is. Ons is absoluut hopeloos in ons gevalle toestand, maar God was ons genadig gewees. Ons lees in Jesaja 29 vers 13 waar die Here sy oordeel teenoor die Jode uitspreek. En hy gee die rede in vers 13 wat sê, omdat hierdie volk nader kom met hulle mond en my eer met hulle lippe, terwyl hulle hart ver van my hou, so dat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mensegebod is. Hulle het 'n vorm van godsaligheid, maar hulle het die krag daarvan verloon. En hulle verstaan nie wie God is, en hulle verstaan nie wie hulle self is nie. As hulle verstaan het wie God is, en wie hulle is, dan sou dit nie nodig gewees het, dat die vrees vir die Here, 'n aangeleerde gebod, vir hulle moes gewees het nie. Want hulle sou verstaan het, dat God 'n heilige en verterende vuur is, en dat hulle as Jode niks het om in te roem nie. Want die enigste rede hoekom hulle Jode was, en die heidene nie, is vir God hulle Jode gemaak het. En die enigste rede hoekom hulle uitverkies was, is nie as gevolg van hulle eie vermoëns nie, of hulle wilskrag wat hulle beoefen het nie, maar as gevolg van God se welbehaag om dit te doen. Hulle besef nie, en die wat 'n vorm van godsaligheid het, besef ook nie, dat die enigste maar enigste ding, wat tussen ons en die onmiddellike oordeel van die helse vuur staan, die Here se genade is, en nie ons wilskrag nie. Ons kan nie onsself red nie. Ons het nie eers die vermoë om God se genade aan die kruis aan te gryp nie. Want bo op die genade van die kruis het ons God se genade nodig om ons hart ook te kom draai, sodat ons enigszins in ons gevalle toestand 'n begeerte het om dit aan te gryp en die vermoë kry om dit aan te gryp deur die krag van die Heilige Gees. En sonder die krag van die Heilige Gees kan ons dit nie aangryp nie. Maar om vol genade en vol krag te wees is die standaard wat ons gaan kry by elke gelowige. Want om nie in die genade en krag van die Heilige Gees te wandel nie, gaan beteken dat ons bloot net 'n vorm van godsaligheid het en niks anders gaan wees as diegene wat die krag daarvan verloon het nie. Want soos ons lees in 2 Timoteus 1 vers 7, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. As dit nie duidelik is dat die krag van God in ons harte werk nie, om die wêreld te verloon en om te groei in ons heiligmaking nie, dan moet ons ook nie onsself bluf om te dink dat ons onder die Here se genade is nie. Want saam met die genade van God kom die krag van God. In Stefanus se geval sien ons dit manifesteer deur wonders en tekens, en ons sal dit ook sien deur die getuienis wat hy nog gaan lewer wanneer hy voor die Sanhedrin dan nou nog gaan verskyn verder in die hoofstuk. Maar die genade en krag van God moet 'n realiteit wees in elke gelowige se lewe. Maar om hier af te sluit, ons sien in Kolossense dat alle dinge in God stand hou. Alles hou in hom stand. Daar staan in hoofstuk 1 vers 17 van Kolossense, en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Dat beteken dat as God vir 'n mikrosekonde ophou om te bestaan, dan sal dit ook die einde van ons bestaan beteken.
As God net vir 'n mikroseconde nie bestaan nie, dan beteken dit ook die einde van die heelal en die mensdom. God hou die heelal in stand en hou die mensdom in stand. En vir sommige gee hy die krag om kinders van God te wees. Maar dieselfde is ook waar vir die ongelowiges, aangesien God alles in stand hou. Maar in hulle geval is dit 'n krag van dwaling. Ons lees dit juist in 2 Tessalonisense 2 vers 11 en 12, wat praat van die wat in die ongeregtigheid wandel, waar hy dan sê, en daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur, om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word, wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaal gehad het in die ongeregtigheid. God gee krag en hou alles in stand. En die vraag natuurlijk is, wandel ons werkelijk in die genade en die krag van God? Of het ons net 'n vorm van Godsaligheid? Want as ons nie in die krag van God wandel nie, dan is die genade van God ook nie op ons nie. En dan is die gees van God ook nie in ons nie. En as dit die geval is, is ons wel onder die krag van die dwaling. Die Heilige Gees gaan nie in enig iemand woon en kan nie in enig iemand woon, sonder om ons nie te verander deur die krag van God nie. Die Heilige Gees gaan altyd heiligmaking bewerkstellig. Filippense 1 vers 6 sê juist vir ons, dat die werk wat hy in ons begin het, hy tot volleinding sal bring. Maar die vraag is, het die werk begin? Want hy beloof ons, die werk wat hy begin, sal hy tot volleinding bring. Want die vraag wat ons onsself moet vra is, het die werk wel begin? Ervaar ons die genade en krag van die Here Jesus Christus. En indien nie, sê ek vandag, bekeer, bekeer. Want die Here soek nie louwarm gelowiges nie. Ons is nie hier om vir die Here gunste te doen nie. Ons is nie hier om 'n vorm van Godsaligheid te hê nie. Ons is hier om ons lewens uit te stort tot eer en verheerliking van sy naam as 'n dankoffer. Nie net vir die genade wat hy ons bewys het nie, maar oor hy waardig is vir alle aanbidding en lof en eer. Want hy is God. Want hy is God. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Kom ons buig die hoofde. O Heere, wie is ons en wat is ons? Heere, ons is niks meer as stof en as nie. Heere, die enigste vermoë wat ons het is om die wêreldse begeerlikhede na te jaag. Maar Heere, soos wat ons gelees het, niemand soek God nie, nie in die een nie. Niemand kan na U toe kom as U ons nie trek nie. Heere, hoe groot is U genade nie teen ons nie? Hoe kan ons U genade begryp, Heere? O Vader, mag ons besef dat ons absoluut niks het om in te roem nie. Ons het niks meer om in te roem as die stof van hierdie aarde nie. En as die stof nie kan roem nie, hoe kan ons groot praters wees? Want ons is bloot net stof, wat uit ons eie vermoë U nie kon aangegryp het, Heer. Heer, was dit nie vir U groot genade wat U teenoor ons bewys het nie, sou ons U nie geken het nie. Ons sou U nie gesoek het nie. Ons sou U nie gekies het nie. Ons sou nie in die krag kon gewandel het om hierdie wêreld te verloon en U aan te gryp nie, Heer. En dit is hoe groot U genade is, Heer. Maar Heer, ons weet ook oor U die een is wat U werk om doen, dat ons U beloftes kan vertrou, en die beloftes kan vashou, dat U sê, die werk wat U begin het, sal U tot volleinding bring. Heer, want ons weet, dit is nie ons werk nie, maar dit is U werk. En U is magtig om dit te doen, U is magtig om dit te bewerkstellig, en Heer, ons kan rus en vrede vind in die feit, dat Heere dit nie van ons vermoë afhang nie, van dit kan nie.
waarvan U wat almagtig is. Here, maar ek bid dat elke persoon hier so vandag, Here, laat ons onszelf so onderzoek, of U wel die werk in ons begin het, of ons wel onder die genade is, Here. Want as ons onder die genade is, Here, sal ons ook in die kracht wandel. Maar Here, mag ons onszelf onderzoek, of U kracht bezig is om in ons te werk, of ons meer en meer soos U bezig is om te word, Here. Maar Here, ek bid dat U ons al genadig wees, Here, die wat nog nie hulle lewens oorgegee het aan U, Here. Dat U oë sal open, Here, want U alleen kan dit doen. Soos ons sien, niemand kan na U toe kom as die Vader om die trek. Maar Here, ek bid dat mense sal bekeer, Here. Dat ons besef, ons kan nie uit onszelf uit onszelf red nie. Ons het nie al vermoe nie. Ons het nie eens die vermoe om die kruisdood aan te gryp, as dit nie vir genade is nie. So hopeloos is ons in ons toestand, Here. En ons erken het, Here. Maar ons erken ook dat U genade groot is. Here, en daar verloof en ons prys U, dat ons U mag ken, Here. Maar Here, mag ons nooit roem nie. Al wat ons kan roem, is in die Here Jesus Christus. En Here, wanneer ons roem, mag dit in U wees, Here. Help ons in dit, o Heer. Kom open ons oë. Wees ons genadig, Heer. Waar sonder ons U nie kan sien nie. Ons loof en ons prys U. Amen. Amen.